Dra my soos 'n seelring op jou hart, soos 'n seelring op die arm. Tanning sê ek is krank van die liefde. Ek is siek soos wat ek verlang na my geliefde. Love each other. Be deep-spirited friends. Forget yourselves long enough to lend a helping hand. Wat die skrif bedoel, as hy sê is, manne, julle moet julle vroue lief hê. En dan besef 'n mens, daar is 'n basis van liefde. Daar's 'n krag van die liefde wat julle ondersteun en vir julle vasmaak. Ek is so lief vir jou en ek waardeer jou, ek het jou moeite raak gesien. Ek sal vir die rest van my lewe ook altyd vir jou kyk, of jou beklei, ek sal vir jou sorg. Maar Bokka, ek is regtig lief vir jou. Dit is my voorreg en my eer om vir die eerste keer vir meneer en mevrou Mitchell my woord te stel.